Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek staan by die munisipale kantore en ek staan in 'n redelike lang tou en nou luister ek na die mense voor hoe daar gesels word en net voordat dit nou my beurt is, die man voor my, nadat hy eers gegrom en gemor het met my saam en hy nou sy beurt kry, toe begin hy redelik ongeskik met die mense daar gesels. Maar sy gesindheid is van so 'n aard dat dit onaangenaam is en sy gesindheid stoot mense weg. Nou net reg langs ons is daar ander mense wat ook daar is en hulle praat weer so mooi, so sag. En ek sien die mense agter die toonbank is bereid om 'n ekstra myl te loop, want die gesindheid is reg. Liewe kind van God, laat ons gesindheid altyd mooi wees. Laat ons gesindheid altyd reg wees. Dan gaan ons ver kom in die lewe. En ek dink as ons gesindheid reg is, dan straal ons ook die liefde van Jesus saam met dit uit. So kom ons maak seker dat ons gesindheid in alle tye reg is en mooi is, dat die wêreld iets moois by ons sal kom sien. Herlewingsgroete.